Goeiedag, dit is vandag Vrydag 2 Augustus. Op dag 5 het ons gestap van Arzua af tot by Padroso, wat so 22 kilometer is. Op die Camino is 'n gebruik om iewers 'n klippie op te tel en saam met jou te dra vir die dag. Die klippie simboliseer iets waaraan jy swaar dra of iets waaraan jy vasklou en nie wil laat los nie. Nou deur die dag irriteer die klippie wat jy so in jou hand hou vir jou. Want in jou een hand het jy jou stapstok en jou ander hand hou jy jou foon waarmee jy wil foto's neem. Nou moet jy nog 'n kliphoek vashou. Deur die dag besoek jy gereeld die rede waarom jy die klippie vashou. Wat is dit wat jy so swaar dra? Wat is dit wat vir jou so emosionele las is? Dan op 'n plek wanneer jy gereed is, sit jy die klippie neer as simbool dat jy jou swaar las neerlê en dit oorgee. Soos iemand gesê het, jy haal jou swaar emosionele rugsak af. Tyd alleen help jou om so te deel met hierdie swaar emosionele las en dit vir die Here te gee. Ek dink nie dis nodig om die Camino te stap om jou laste neer te lê nie, maar dalk moet ons doen wat die Hebreërs skrywer vir ons sê in Hebreërs 12 vers 1 tot 2. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volleinder van ons geloof. Kom ons bid saam. Here, ek dra dan swaar aan hierdie las. Ek kom lê dit neer by u voete. Amen. Stellenberg gemeente, oor grense heen.